Ek is Esther Steinberg. Ek is 'n vrywilliger by die APD, wat beteken dis die Association for Persons with Disabilities. Gaan daarop om mense met gestremthede se belange eerste te stel. Ons het byvoorbeeld 'n werkswinkel daar op die perseel wat mense met gestremthede daar vaardighede leer. En al hierdie produkte wat jy hier op die tafel sien, is goed wat hulle self vervaardig. So dit is, en dan sal jy sien daar is statutêre werk gedoen word wat kinders byvoorbeeld in pleegsorg was en al daai tipe goed. Ons 'n geleentheid kry waar uitstallings of geleenthede is, dan het ons maar 'n stalletjie om die organisasie bloot te stel aan die mense. Want die mense ken nie almal van die APD nie. So dis waar ons onsself blootstel aan die gemeenskap.